Goeiedag, goeiedag, Sambonani, Dumelang op jou. Je weet wat ik bedoel. Welkom hier eens bij die Karoo. Oh, sorry. Hier onze straat naar is zo. Wat is dat genoemd nu? Welkom. Welkom luisteraars. 103.6 FM in die Karoo en in die kus 90.6. Ons is nou net teruggekom van musiek af. Ons gaan nou weer musiek luister. En baie dankie dat julle almal hier is. Ek hoop julle gaan ingeskakel bly net na die musiek van ons die nuus lees. Baie dankie.